In Koffie en Kapitaal sit ons stil vir eerlike gesprekke oor 'n koppie koffie met ons top sakelei. En natuurlik is daar altyd tyd vir 'n ligter oomblik. As jy enige iemand vir 'n koffie kon nooi, wie sou dit wees? My seuns, want hulle gaan nie te lank bly nie en 'n koffie is dalk net die perfekte tydsraamwerk vir 'n gesprek met hulle. Wat is die een ding van jou wat jou kollegas sal verras? Wat hulle verras, is dat ek wel hengel en kan visvang. Hulle kan nie dink dat ek my besige persoonlikheid dit toelaat om so stil te staan langs die viswaters nie. Wat is die mees onderskatte vaardigheid in besigheid? Ek dink middelbestuur. Ek dink ons praat baie oor leierskap en senior figure en werkers op die onderkant, maar ek dink die middelbestuur is die werker by wat die engine in die gang hou. Watter idioom of 'n uitdrukking gebruik jy te veel? Dis ongelukkig in Engels, maar wanneer ek sê "it's not an issue" in 'n groot situasie en dan moenie te veel detail gee nie. So ek hou van die groter prentjie, moenie die detail, alhoewel die detail belangrik is, ja, los die detail. Ja. Wat is 'n mite oor leierskap? Ek dink elke leier het geluk nodig. Jy mag miskien goed wees in wat jy doen, maar jy het geluk nodig om daar te kom. Koffie en Kapitaal, waar insig en inspirasie saamgebrou word. Geborg deur Capitec.